Gaan ek iets kort sê oor koöperasies, maar julle kan sien ek dra my advertensie om die nek, so ek verteenwoordig ook vir die voedselkoöperasie vandag. Baie interessante gesprek wat ons gehad het hierso vanmiddag oor lewing. Ek wil ietsie net daaroor sê. Daar bestaan 'n koöperasie, ons noem dit 'n sekuriteitskoöperasie. Dit is waar die gemeenskap saamwerk om hulle self te beveilig teen hulle bedreigings. En so 'n koöperasie doen alles wat die polisie en die sekuriteitsfirmas en die weermag en ons nie doen nie. Interessant. Ek sal eendag vir julle vertel daarvan, maar ek wil ook net vir julle ietsie sê. Ja, enetjie bylas by Johan se beginsels wat hy het. As jy in die moeilikheid kom, hier waar jy bly, in jou huis hierso. Eerste belangrike ding wat jy moet weet, jy moet die monster in jouself ken. Gaan ontmoet hom, gaan krap hom uit, gaan stof hom af. Want as jy die dag moet baklei vir jou lewe, dan is daar nie genade nie. Jy moet bereid wees om met die ergste vorendag te kom wat jy kan. So gaan ontmoet jou monster, maak vriende met hom en kry hom onder beheer. Dan het jy iets wat baie mense die fout maak mee, hulle dink is hulle moet vlug of weg, hardloop of iets, want hulle weet nie hulle kan oorleef en veg nie. Ken jou monster. Goeiedag almal, ek is nog iets